Jesus is die soetste naam vir my, en hy sal te saam, so sy wonder naam, daarom het ek hom so lief gekry. Kom, ek groet jou dan, vanoggend. In die naam van God, die Vader. En ek groet jou in die naam van Jesus, ons Verlosser. En ek groet jou in die naam van die Gees van God, wat jou Godse persoonlikheid in jou lewe werklikheid wil laat word. Jy kan nooit God wees nie, maar jy kan word soos God. En dis wat ons moet word. Word soos God. Word soos God. Kom ons bid saam. Vader God, U is nie maar net daar ver, ergens en eintlik nêrens nie. U is orals. U is in my. U is om my, U is rondom my. En ons wil vanoggend U in hierdie gemeente ervaar en beleef. Dankie dat U Jesus gekom het om in hierdie wêreld vir mense hoop te bring. Dat U 'n hopelose wêreld hoop gegee het omdat U vir hulle kon wys het wie hulle is. Want Here, baie van ons wat hier sit en wat luister, voel dikwels so sleg oor onsself, omdat ons vaskyk teen ons beperkinge en nie uitkom by ons moontlikhede nie. En Here, daar is miskien iemand wat nou saam met my bid, wat so niemand en niks voel, omdat hy toegelaat het dat sy beperkinge sy hele lewe begin oorneem het. Gees van God, U het in ons gawes, geleenthede, talente gedeponeer. En as ons dit ontdek, dan word ons beperkinge so dikwels moontlikhede. En Here, ons wil tog gawes wees in hierdie wêreld. Ons wil 'n verskil maak in die stukkie lewe wat ons hier op aarde het. En dis vir my nodig om vir u volgende te kom sê dat hierdie wêreld is in nood. Orals is dit soos u gesê het, dat in die laaste dae gaan wees, is daar gerugte van oorloë, van oorstromings, van aardbewings, van moorde, van siektes. Here, en ons weet u dit beloof, u dit voorspel, nie omdat u dit wil hê nie, maar omdat u vir ons wil kom wys dat hierdie goed moet ons nie laat vaskyk nie, maar laat opkyk.
Want U is in beheer. En ons is volgend hier. Om U als God van die onmoontlike te aanbid. Om ons ook, ons moontlikhede, een wereld te help verander. In Jesus' naam, amen. In Jesus' naam, amen. Ek wil net hê dat ons vanoggend regtig miskien vir die eerste keer in jou hele lewe iets sal hoor wat jou lewe gaan verander. In my lewe het gebeur in een oomblik in 'n kerk. In een sinnetjie van 'n dominee het my lewe verander. Ek het nie engel geword nie. Maar ek het verander. Het jy al verander? As baie mense sê, ek is wat ek is. En ek sal wees wie ek is. Ek was al met matriek gewees, eens op 'n tyd. In ons voorgeskrewe boek was Bart Nel. En Bart Nel het aan die einde van sy lewe het hy gesê, ek is Bart Nel van toe af en ek is nog hy. Sien? Ek was Bart Nel van altyd af en ek is nog hy. Ek hoop nie, jy sê dit nie. Ek was, maar ek is nie meer nie. Ek was een moeilike mens, maar ek is nie meer nie. Ek was een ongeduldige mens, ek was een lelike mens, maar ek is dit nie meer nie. Sien, dat is een verandering. Verandering in jou lewe. Een verandering in jou lewe. In die naam van Jesus. Dis die preek vir oggend. En dis die woorde van ou Petrus. Ek hoop het gaan vir jou bietjie ook aanraak vir oggend. Hoor wat sê Petrus. Ek gaan net vers 6 lees. Ons gaan die hele gedeelte in Handelinge 3, as jy jou Bybel wil oopmaak by Handelinge 3, ons gaan eindelijk maar net sê wat daar staan vir oggend. Maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou in die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Hierdie tekstvers het somtyds groot dwaasheid in mense se lewens veroorsaak. Want as mense wat van hierdie tekstvers iets gemaak het wat het nie is nie. Daar's mense wat van hierdie tekstvers 'n towerwoord gemaak het. Ons moet oppas dat die Bybel 'n towerwoord word. Magic. Want as mense wat beweer dat as jy vir enige iemand sê wat siek is of wat 'n probleem het of wat enigiets het en jy sê in die naam van Jesus, dan sal hy gesond word, sal hy loop, sal hy begin sien. Hier het dit gebeur. Maar daar staan nêrens dat dit 'n toverwoord word vir alle plekke en alle geleenthede en alle siektes en alle kwale nie. Pas op om van die Bybel 'n toverboek te maak. En as daar mense wat God verloor het as gevolg daarvan. Ek het gegaan wat mense vir my moet bid, dat ek moet gesond word. En jy het gesê, in die naam van Jesus is jy gesond, en ek is nie gesond nie. En mense het geloof verloor. So, ek wil hierdie tekstvers
wil ek in perspektief plaas, ook in jou lewe. Weet, in Johannes 14 vers 12 tot 14 het Jesus self gesê, as julle iets in my naam vra, sal ek het vir julle gee. Standaard. Maar nou moet jy in een perspektief sien. En daarom die nieuwe vertalings het probeer, onthou net, die Bybel moet verklaar word. Ek staan volgend hier as iemand wat die Bybel vir jou wil verklaar. In een tyd waarin ek nou lewe. Jesus sê in Johannes 12, 14, 12 tot 14, elkeen wat glo, sê hy, en dit wat ek gedoen het, sal nadat ek na die Vader toe gaan, meer kan doen as wat ek gedoen het. Oukies, ek wil amper dit sê, ek dink in my 40 jaar bediening, het ek meer gedoen as wat Jesus kon gedoen het. Hy was beperk gewees, in een klein stukkie wereldkie, Jerusalem. Ek was die wereld vol. Ek het gepreek in Engeland, in Amerika, in oorals gepreek. Nie omdat ek so goed preek nie, maar ek het geleenthede gehad. Jesus was nooit daar nie. Ek het meer gedoen. Ek het meer gedoen. Hoekom? Want hy het na die Vader toe gegaan en gesê, nou is jy my verteenwoordiger. Nou doen jy in my naam. En dan sê Jesus, alles wat jy begeer, wat God gaan verheerlik, nie mooi mooi, nie begeer om 'n vol bankrekening te hê, alles wat jy begeer om God te verheerlik, sal God in en deur jou wil doen. Jy sien, dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor God. Vir Jesus het dit nie oor hom gegaan nie, gegaan oor sy Vader. My Vader moet verheerlik word. Ek is nie hier vir my nie, ek is hier vir my Vader. En jy sien die probleem met mense is, hulle is altyd besig met hulle self. Ek, en ek self, en ons twee. En jy sien, as jy eers as jy eers vastgegroei het, in jou self, beteken nie vir ander mense niks. Vastgegroei in jou self. Ek wil, en ek het nodig, en ek het. Ons is hier, ons is Jesus, God se werk voor te sit. Onthou, God het hierdie wereld geskep, maar hy het hierdie wereld geskep, sodat ons in hierdie wereld, die wereld, 'n beter plek moet gaan maak. In die naam van Jesus, in die naam van Jesus. Handelinge 3 vers 6. Handelinge 3 vers 6. Kom ons lees vers 5. Daar was 'n lamman gewees en het na Petrus gekyk en daar was hoop in sy oë. Hy het gekyk na hom want hy het hoop gesoek. Daar staan hoop. Hy het nie gesoek dat sy bene moet kan loop nie. Dis wat hy gesoek het nie. Hy het hoop gesoek. Hy kyk in Petrus en Asla, hy het gehoop. Dat hy iets gaan kry. Maar Petrus sê, geld en goed het ek nie, maar wat ek het, in die naam van Jesus, staan op en loop. Jy sien, nommer 1, die kerk het nie. Hier is die kerk het nie, in hierdie gedeeltes. Wat gebeur? Hier is 'n lamman, van sy woord af, en elke oggend het mense omgevat en om na die tempelpoort toe gaan vat en daar gaan neersit by die deur vir jare en jare. Hy sit daar en al wat hy daar sit voor is om 'n bietjie geld van mense te kry. Hy het niks, maar weet jy wat is die probleem? Die kerk het ook niks. Hulle stap by die man voorby. Hulle raak hom nie aan nie. Hulle gooi miskien 'n stukkie, bietjie geldjies in sy bordjie. Dis 'n kerk wat niks het nie. 'n mens wat niks het nie, maar die kerk het ook niks. En dit het
die probleem geword in die kerk. Die kerk het een plek geword wat vir mense sulke ietsies gee om hulle beter te laat voel, om hulle beter te laat leef. Verstaan jy? Maar luister mooi vir my. Jesus het gekom sodat ons as kerk nie vir mense ietsie sal gee nie, maar dat ons mense sal verander. Hulle ganse lewe sal verander. Totaal sal verander. In my 40 jaar bediening, oukies, kan ek vir julle vertel, het ek beleef en gesien hoe dat God mense se lewens totaal verander. Hierdie ou het elke aand huis toe gegaan met 'n paar geldstukkies. Maar hy het gebly wie hy was, lam vir die res van sy lewe. Hierdie wêreldse nood is groot. Groter as ons kan droom. En weet jy, die wêreld kan met hulle geld en hulle goed en hulle genot vir die mense niks meer doen nie. Daar was 'n tyd gewees waar die wêreld mense verander het met geld, goed en genot. Oeg, kyk maar net na ons rugbywedstryde. In Suid-Afrika was een van die groot draaipunte toe die Springbokke die toets gewen het op Ellis Park. Dit was een totaal, verstaan wat ek sê, want geld, goed en genot vir andere mense se lewens, maar is tydelik. Luister, as geld, nee, jy moet luister, jy wat na my luister na hierdie preek, as geld en goed en genot jou lewe verander het, het jou lewe nie verander nie. As geld en goed en genot jou lewe verander het, het jou lewe nie verander nie. En nou die kerk het nie geld goed te genot nie. Peter sê, geld en goed het ek nie. Goud en silwer het ek nie. Hoor jy wat sê? Die kerk sê, en ek wil vir jou sê, die kerk het nie die geld, die finansies, om 'n wêreld te kan verander nie. Maar dit is nie ons plek nie. Dat is kerke wat begin kompeteer het met die wêreld. Die prediker. Hy kom hier met 'n kar mee kerk toe, die man, hy vlieg so met 'n vliegtuig aan. Dat is multimiljonairs op kans sal staan. Jy sien, dat is kerke wat dink hoe meer geld hulle het, en hoe groter hulle kerk is, en hoe meer mense in die kerk sit, en hoe groter musiek hulle het, en verstaan jy, dan kompeteer jy met die wêreld. Die kerk moet op 'n plek kom, waar hy sê, ek het nie. Ek het nie geld nie, ek het nie goed nie. Dis wat Petrus gesê het. En weet jy, dis die begin van 'n wonderwerk. Nee, dis die begin van 'n wonderwerk. As jy eers begin erken, ek het niks, behalwe, jy op die plek kom, maar die mense word so groot van hulle self. Die mense is so vol van hulle self. Kyk wat het ek bereik. Kyk hoe lyk dit. Kyk my huis, kyk my kar. Kyk. Ek het niks teen hierdie goed nie, verstaan my mooi. Maar as jy dink, daai goed gaan mense verander, dan droom jy. En Petrus het geweet, en as 'n kerk begin erken wat hy nie het nie, gaan hy by die plek kom waar hy gaan begin doen wat hy het. Weet jy, die kerk staan soms magteloos, kragteloos en hopeloos voor die wêreld. Ek het al op 'n plek gekom waar ek daar gestaan het, dat ek gevoel het ek wil in die aarde insink. Hier staan ek. Ek het niks. Ek staan met 'n Bybel. Ander ouens staan daar met geld en goed en genot en die mense. Miljoene mense stroom. Stroom. Ek het niks. Ek het so 'n bietjie rondgepreek in my tyd. Evangelis gewees toe ek jonk was. Geglo in die bekering van mense. Glo dit nog steeds. En ek word uitgenooi daar na 'n plekkie toe. Daar naby. Maak nie saak nie.
Hulle het gesê, die omnie, daar gaan honderde mense wees. Een het soms gesê, duisende mense. Ons leie moet vir ons kom preek. Op die saterdagmiddag. Lang story kort maak. Ek kom daar, en toe ek daar kom, toe sien ek die stoel is uitgepak. Daar is luidsprekers wat lyk asof ek die wêreld gaan bereik. Daar daag 15 mense op. 15 mense, waarvan die helfte die ouens vir die goed georganiseer het. En ek vra vir die ouens wat het gereel het, hoor, jy dink jy ons om die ding stop nie. Ek kom gedruk hy tee en koffie daar agter en dan gaan ons huis toe. Daar is 'n ou oom wat sê vir my, Dominee, ons het vir hierdie diens gebid. Ons het vir jou gebid. Dominee, lewer jou boodskap. Ek is jong man. En ek het gepreek asof ek vir duisende mense preek. En voor die einde van die diens, daai klomp mense sit daar, voor die einde van die diens, kom daar was so koppie, is nie 'n berg nie, kom daar een man uit daai koppie uit. En hy strompel tot voor die kansel. Hy sê vir my, ek is verlore. Hy sê, ek is gedrink. Ek is alkoholis. En ek het hier in die koppie gesit, en ek wil my eie lewe geneem het. En ek het hierdie preek van jou gehoor, woord vir woord. En ek is hier, dominee, ek is hier, want ek het God nodig. Sonder God gaan ek sterf. Ek het niks, behalwe. En daar die man se lewe word verander vir altyd. Die wêreld respek vir 'n kerk wat erken dat hy nie het nie. Ons het nie getalle nie. Kom ons sê dit, Roosendal, ons het nie meer getalle nie. 70 lidmate, miskien. Ons het nie geld nie. Ons het 'n kerkgebou wat ons moet in stand hou. Ons het niks. Ons het nie geld nie. Ons het nie aansien nie. Die dorpie neem nie eens van ons notisie nie. Ek is nou 5 jaar hier, weet julle? 5 jaar. Ek bly 25 jaar hier, maar ek is 5 jaar. Ek sê 'n dominee, weet jy nie? Ek was 'n dominee. Ek is afgetree. Ek het niks, ek het nie eens meer een DS nie, ek het nie meer dominee nie. Weet jy wat, dit maak nie aan my saak nie. Ek het niks. Ja, ek het al die dominees papieren daar saam in my tas ergens, maar dit maak niks saak nie. Die kerk het nie. Maar wat die kerk het. Hierdie Petrus sê, goud en silwer het ek nie, maar in die naam van Jesus staan op en loop. Die kerk is niks en het niemand nie behalwe Jesus. Ons het Jesus. Ons is hier as die liggaam van Jesus op aarde. Ek en jy is hier om te leef, te dink, te beplan in die naam van Jesus. In sy naam. Hierdie gemeente bestaan 100 jaar in die naam van Jesus. Want Jesus het gesê in Lukas 19 vers 10, ek het gekom om te soek en te red wat verlore is. 'N kerk wat ophou soek na verlore mense. En ek het vir u nuus. Hier's honderde en honderde verlore mense rondom ons. Honderde. Wie soek hulle? Soek Jesus. Maar hulle soek nie Jesus deur jou preke nie. Hulle soek nie Jesus deur jou teksverse nie. Hulle soek nie Jesus deur jou aantuigings en jou beledigings en te sê hulle is op pad hel toe nie. Hulle soek die liefde van Jesus deur jou lewe. Want dit gaan hulle verander. Dit gaan verander.
Ek het dit vertel. Een man daar in die syde van Amerika was een sendeling gewees. En toe by die sendingplek kom, toe sê die hoofman, jy kan enig iets doen hier, but no religion. No religion. Jy kan hier by ons kom bly. Hy het. Hy het hoeveel jaar daar gebly. En toe sê dood, om begrawe. En toe na lang ruk, toe kom daar sendelinge weer daar. En hy sê, ons is hier om vir julle te kom vertel van Jesus. Toe sê die hoofman, jy hoef nie vir ons van Jesus te vertel nie. Hy was hier so 20 jaar by ons. Daar is sy graf. En toe staan daar op die graf, Jesus. Hierdie sendeling het vir 20 jaar Jesus gelewe. Nooit oor hom gepraat nie. Net om geleef. En het die dorp verander. Hy het mense se lewens verander. En daar in Johannes 3 vers 16 het God vir ons gesê, ek het vir julle geskenk gestuur. Die naam is Jesus. En Jesus het gekom om vir ons te kom wys wie en wat ons is deur die oë van God. En ek wil dit even jou, as jy nie jouself gaan begin sien deur die oë van God nie, gaan jy jou nooit self sien nie. Jesus is die spieël hoe God jou sien. Nee. Jesus is die spieël hoe God jou sien. Daarom het Jesus julle my sien, julle God gesien. Maar jy sien die geld en die goed en die genot van die wêreld het ons begin onsself verloor. Hoeveel mense het deur geld en goed en genot hulle self verloor? Ek was predikant daar in die Westerland. En ek gaan doen huisbesoek by een van die grootste spesialiste in Johannesburg. Ek kon nooit 'n afspraak met hom gemaak het nie, want hy is nooit beskikbaar nie. Sy vrou sê is nooit by die huis nie. En toe op 'n dag is sy by die huis en hy het my gebel en sê, ek is hier as jy wil kom. Ek is hier. Ek kom daar, maar dit is net spuitfonteine en daar is 'n waterval daar uit die berg uit en dit is 'n dubbelverdieping huis. En luister mooi, ek het niks daarteen nie. Hy het gewerk daarvoor. Hy het dit nie gesteel nie. En hy het verskriklik gewerk daarvoor. Maar dis die story nie. En ek kom en hy sê vir my, dominee, ons het 3 sitkamers in die huis. Wat die ene, dink jy? Ek sê, maak die saak nie. Daar wat, moes gaan sit. En weet ook gaan sit. Toe sê vir my, dominee, ek wil jou laat kom, want ek wil vir jou kom sê, ek is die grootste specialist seker in die land. In my gebied. Hy sê, maar dominee, ek is verlore. My huwelik is besig om te gaan. My gesin ken my nie. Ek is besig om alles te verloor. Ek het niks. Ek het alles, maar ek het niks. Ons het gekliel daar. En gesê, ek het niks. Ek het niks, behalwe Jesus. Is wat ek het. Hy sê, dit het ek nodig. Almal wil vir my altyd kom my aansien en hulle vra my nie die vraag nie. Hoe kan hierdie man met al hierdie geld en al hierdie goed, hoe kan ek vir hom vra? Hy sê vir my, ek het alles behalwe Jesus. En ek is verlore. Het jy geweet, alles sonder Jesus is niks. Nee, alles minus Jesus is niks. Alles wat jy het, alles wat jy bereik het, minus Jesus is nul. Niks. Is niks. Want jy sien, ons is hier nie maar net om ryk te word nie. Jy kan ryk word. Nie probleem daarmee nie. Ons is nie hier om baie bekend te word nie. Ja, dit ook, is goed. Ons het al hier goed, maar sonder Jesus verloor jy. Is jy nie hier waaroor God jou hier geplaas het nie. Minus Jesus. Rondom ons is daar gestremde mense. Weet jy, daai man wat die tempel toe gedra is en daar neergesit is.
Daar is duisende en duisende gestremde mense rondom ons, verwerpte mense, verlore mense. Hulle kom kerk toe, hulle sit in die kerkbanke, en hulle gaan huis toe sonder niks. Want die dominee dink hy moet 'n mooi preekie, en luister mooi na my, ek wil nie goeie preke preek nie, ek wil jou nie beïndruk nie, ek wil nie hê jy moet dink ek is oulik nie, ek wil jou by Jesus uitbring. As jy hier sit en aan my luister sonder Jesus, is jy verlore. Ek sê dit nie, God sê dit. Jy is verlore. As jy vanavond sonder Jesus sterf, is jy verlore vir altyd. Wat ek nou sê, moet jy onthou, en onderstreep dit. Vergeet wat ek gesê tot nou toe, maar dit wat ek nou sê, gaan my jou moet onthou. Jy kan nog probeer om sonder Jesus te lewe, maar jy kan nie bekostig om sonder Jesus te sterf nie. Jy kan nog probeer om sonder Jesus te lewe. Baie mense kry dit reg. Maar jy kan nie bekostig om sonder Jesus te sterf nie. Ek wil afsluit. Die kerk het mense verander. Handelinge 3 vers 7 tot 10. Daar staan hier 'n man, hy's lam. Hy kyk altyd net op na mense vir 'n bietjie geld. Maar toe Petrus daar kom, was het anders. Hy kyk op na Petrus, daar staan, daar was hoop in sy oë. Hierdie man gaf vir my meer gee as geld. Hierdie man gaf vir my meer gee as 'n mooi preek. Hierdie man gaf vir my meer gee. En daar staan, Petrus het in sy oë gekyk, gaan lees dit. In sy oë gekyk. En gesê, goud, silwer het ek nie. Maar in die naam van Jesus, staan op en loop, en het hierdie man sy hand gevat, en toe die man sy hand vat, toe is het God wat hierdie man aanraak, en het opgestaan, en het geloop, in die naam van Jesus. En daar staan, hy het gehuppel en gesprong, en gejuig, en God geloof en prys. Ek het die voorreg gehad, om na Korea toe te gaan, waar Yonkee Cho gepreek het. Hy het in Japan kom preek, en ek het daar gesit, en luister mooi, Yonkee Cho destyds, het 10 miljoen lidmate in sy kerk gehad. In sy kerk, 10 miljoen. Hulle 10 tot 12 dienste gehou op 'n Sondag. As jy mense op 'n Sondag sien hardloop, het jy geweet hulle gaan na Yonkee Cho se kerk toe. Maar weet wat is die wonderlike ding in daai kerk? Elke diens het mense daar uitgehardloop en die Here geloof en geprys, omdat God vir hulle iets gedoen het. Ook is, as God vir jou niks doen volgend nie, gaan jy daar uitstap, en jy gaan huis toe, en jy gaan jou braaiboot en whatever eet, en was nog een diens. Ook is, ek bid in my lewe, dat mense sal uitstap, en die Here sal begin loof en prys hoekom, want God het iets vir my gedoen, hy het my aangeraak. En weet jy wat, al die mense, wat hierdie man geken het, het gesien, hier in hierdie man se lewe, 'n wonderwerk gebeur. Ek is klaar. Ek is klaar, ek weet jy, en ek wil op hierdie kansel staan, of jy sê, en ek wil eindelijk, ek moet eindelijk, so, flinter baadjie volgend aangehaad het, dan. Ek het niks. Ook hier staan een man voor julle, wat niks, hier sit my vrou, ek het niks. Ek het niks.
Mense sê, ek het 'n bietjie geleerdheid. Mense sê, ek het 40 jaar bediening. Mense sê, ek het 4 kinders. Mense sê, hierdie man lyk na 'n sukses. Hierdie man kan goed preek. Ek sê vir jou, ek het niks. Behalwe Jesus. En my geleerdheid, my 40 jaar bediening, kan vir jou niks doen nie. Maar Jesus kan alles doen. Ek glo dit. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. En mag die Here gee, dat ons weer sal kerk word. Wat vir die wêreld sal sê, ons het niks behalwe Jesus. En ons sal gesien, hoe mense se lewens vir altyd gaan verander. Amen. Here, ek wil U loof en ek wil U prys en ek wil U aanbid. En vir die dankie sê, dat U vir ons Jesus gestuur het, omdat Hy U alles vir hierdie wêreld is. Amen. Ek wil U huis toe stuur met die seën van die Here. Gaan huis toe met God se alles. Dit is Jesus. Amen.